Een van ons jongste uitblinksterre in die 2014 rugby kampioenskap is Vleel Konel Hendricks. Konel sê dis hier op sy skool in Wellington waar hy reeds sy tande begin slyp het vir die rugby wêreld daar buite. Dis waarom vir hier na die skool toe gebring het. Want nou hier by hierdie skool ons al klippe gekou oor en ek het al reeds besef hier wil ek 'n professionele rugby speler word. So die skool het vir my met 'n mooi portret vereer en foto's van my waar ek my 7 stry oorhandig het. So ja, dit is weer lekker om by die ou skool te wees. Jy het 'n lang pad gestap vanaf skool rugby tot die rugby championships. En ek dink nou aan julle game teen die All Blacks. Wat het deur jou kop gegaan toe hierdie hakke daar moes face? Ek het dit 'n paar keer geface by die sevens, maar om met 15 man te face was nog 'n belewenis vir my gewees. Soos hulle sê, as hierdie hakke face, is dit soos jy accept die challenge op die veld. So ek was reg om die challenge te accept met alles wat ek het. Konel het in Junie vanjaar van 7 man rugby na 15 man by die Cheetahs geskuif. Die Cheetahs speel lekker hardloop rugby. Is dit die soort game waar vir jou? Ja, die Cheetahs speel baie hardloop rugby of winnende rugby. Hulle speel meestal die tipe spel wat Boland gespeel het, running rugby. En dit pas mooi in by die sewes tipe rugby wat hulle speel. So ja, vir my is dit 'n goeie aanpassing wees om na die Cheetahs te skuif. Ek het onlangs gesien hoe jy 'n kiwi stofpad maak op die veld met jou sidestep. Kan jy my 'n bietjie wys? Ja nee, is my rigtingverandering. As jy 'n opponent kom wat skuins kom, kan jy net van hierdie linkervoet af trap. So jy gaan oor beweeg. Bol in twee hande baie belangrik. Oor trap. Kyk, linker. Okay. Oor. Gaan. Gebruik die linkervoet om af te trap. En balle, okay. Baie belangrik. Bal in twee hande. Goed. En die posisies kan jy weer optel wat jy gaan doen nie. Okay. Kan jy daar gaan staan? Jy gaan vir my probeer tackle. Okay, kom ek. Het jy meer? Okay. Amper het ek jou gehad. Konel is een van 5 kinders wat by 'n enkel ma groot geword het hier in die Hillcrest area van Wellington. Sy ouers is vroeg in sy lewe geskei. Hy beskryf sy ma, Rachel, as sy grootste ondersteuner en steunpilaar. Volgens haar was Konel 9 toe die rugbygogga sy tande in hom ingeslaan het. Hallo, Rachel. Hallo. Yes. Hallo. Alright. Sit maar. Dankie. Antie Rachel is seker baie bly as Konel hoekom kan jy? Ja, ek geniet dit baie want hy kom so weinig huis toe en ek mis hom baie. Ek is seker julle almal is baie trots op Konel. Maar wat doen Antie Rachel om sy voete op die grond te? Wat ek eintlik al vir hom sê is moet jy weet waar vanaf jy kom nie en respekteer ander mense en wees jouself. En dit is al wat ek kan vir hom basies die wêreld instuur. En hoe was hy as kind? Ek het ook al jy's 'n foto van hom hier. Konel was 'n baie gruwelike kind gewees in sy kinderjare. 'N Spontane kind, baie grapjas gewees en ek het baie saans gesukkel om hom in die huis te kry vir alles hy 'n rugbybal in die hande het. Die paie was vir Konel niks gewees nie. Konel was die sportman onder sy vriende in die pad. Wie se altyd gehoor het waar hy is, lag hulle en hulle gaan aan. Dan weet ek het nie nodig om bekommerd te wees dat Konel is hier naby. Hier's 'n straat hier om die draai by ons, 'n klein straatjie, Heidestraat. Dis maar waar al die rugby en cricket plaasvind en al die aksie. En ek wil net as 'n rugby speel wil ek net daar wees en saam met vriende speel en my maat baie saam my gesukkel om saaks my in die huis te kry van ek is 'n ou, ek hou nie van verloor nie. En as ek agterloop by die touch game, ek wil sorg dat ek wen voor ek huis toe kom. So saans hoor ek my ma skree, "Konel, kom huis toe en mamma, ek is nou al, ek moet nog die game klaar speel." En ja, klein straatjie, maar dit was goeie tye. Konel was op 16 die jongste speler wat in die nasionale klubkampioenskappe deelgeneem het en teen maties uitgedraf het. Ja, maar dis net my kamer wat ek in groot geraak het, so soos jy kan sien. So wees met my eerlik, was jou kamer altyd so netjies gewees? Om eerlik te wees, nie altyd nie. Op so 'n jong ouderdom het jy nou al soveel toekennings ontvang. Wat sê een staan vir jou uit? Ja, ek het 'n paar toekennings in my kamer wat ek maar basies hou. En hierdie een staan vir my die meeste uit, is die Commonwealth medalje wat ons gewen het nou 2014. Ons het sopas geskiedenis gemaak en is nou die eerste span in Suid-Afrika wat die Commonwealth Games gewen het in rugby. So dis 'n medalje wat na in my hart is. So ja. En ek sien ook so daar's 'n foto van 'n skoner geslag. Het jy iemand spesiaal in jou lewe? Ja, is 'n foto van my en my meisie. Sy naam is Stephanie Kloete. Ooit aan mekaar ontmoet 3 jaar terug. Sy weet nie baie van rugby af nie, maar af en toe het sy maar 'n bietjie geleer van ouers is groot Brabbel supporters, saggies gesê. Sy studeer nou onderwys en ja, dis is maar my meisie en
hopelijk mijn trouwvrouw. Toen Connell vroeger van jaar Bloemfontein toe is, het hij 3 mikpunte gehad om die meeste 3 vir die Cheetahs te druk, om super rugby te speel en om in 2014 een Springbok te word. En hy het allemaal bereik. Nou verzaring, hoekom jy so baie huis toe kom? Hier is een feestmaaltijd. Ja, dit is eindelijk sy favorite kos wat ek hier gemaakt. So jy kan sien, hy is baie lief van soet pampoen en dan sy braai hoender en sy braai attepan, maar sy heel favorite kos is die pasta. Een week voor die tijd op tour, weet ek, ek kom huis toe, eet ek een beetje minder, so dat ek my voor kan bereik vir al die lekker kos wat my ma vir my gemaakt het. Dan hoor ek, jy het ook een beetje Russies geleer op jylle tour Moskou toe. Ja, maar het is mis een World Cup, so jy wil die mense een beetje beindruk in Rusland. So as jy belangstel, sal ek een paar woorde leer. Enige tyd. Oké, hier gaan ons, ne? Is jy reg? Ja, ja. Kagzala. Kagzala. Ja, dit beteken, how are you? Oké? Goed. Dupranje, utro, vuto. Dupranje, utro, vuto. Vuto. Ja, sê Marlo, dit beteken, my naam is Marlo, of my naam is Cornella. Sê die boekjes. 26 jaar oud, vol energie en vol grappe. Ons hoop die genuine ou, soos sy medespelers na hom verwys, bly nog lang op ons rugbyfront.